Baie keer in die lewe, as ons dink aan hoe ons ouers met ons geraas het as kinders, om te sê, moenie daai doen nie, moenie daai eet nie, moenie aan daai vat nie, moenie aan daai raak nie, moenie so optree nie. Dan besef ons, ons brein is gebombardeer met goed wat ons moet voorpas op. Want moenies is gewoonlik waarskuwings vir goeders wat ons lewe kan bedreig. So nou kom ons in die lewe en ons het dalk sonde in ons lewe, of ons doen goed wat ons weet nie reg is nie, of ons doen goed wat ons weet van ons, wat nie eintlik deel is van ons menswees nie, of ons maak dat ons nie kan wees wie ons veronderstel is om te wees nie. En dan begin ons vir ons ook daai selfde woorde sê van, moenie dit doen nie, hou op met daai, moenie daaraan dink nie, moenie so optree nie. En dan reageer ons brein dieselfde as 'n waarskuwing soos wat ons ouers ons geleer het. So hy sit 'n alertness daarop wat maak dat ons fokus dan juist daarop is. So as ek vir jou sê, moenie aan 'n pink olifant dink nie, waaraan dink jy? 'N Pink olifant. So ons brein is so gewaier, ekskuus vir die Engels, dat dit vir ons moet sê, ons moet aandag gee aan hierdie. Maar nou is dit in 'n negatiewe sin. So in plaas daarvan om elke keer dan te fokus en dan die aandag juist op dit te sit waarvan ons wil wegkom, kom ons draai dit om en sê, ek hoef nie aan 'n pink olifant te dink nie. Ek hoef nie hierdie goed in my lewe op hierdie manier te hanteer nie. Ek hoef nie aan te hou met hierdie en hierdie goeders wat ek weet nie reg is nie. Dit laat jou brein besef, hierdie is nie 'n saak van alertness nie, maar 'n saak van vernuwing. En dit is waarop ons moet fokus. Ons wil jou graag met hierdie paadjie wat jou brein moet bou, hierdie nuwe paadjie, wil ons jou mee help by die Wholeness Sentrum. So skakel gerus die nommer wat op die skerm verskyn en ons wil graag hierdie pad saam met jou stap. Tot volgende keer.